Sure, Woensdag 13 Mei, Church, it's a privilege for me to spend some time with you again. Ons is besig oor 'n tyd van gebed. We are speaking on prayer and the most well-known prayer in the Bible, the Lord's Prayer, die Onse Vader. En ek het gister het ek gepraat oor ons Vader en hoe belangrik het om te weet dat Onse Vader dat omgee wat ons lief het en dat ons nie alleen is nie, dat Christus ons in hierdie verhouding innooi met ons Vader in die hemel. Maar ek wil graag aangaan naar die tweede deel toe in Matteus 6, Matthew 6 from verse 9. So as julle bid, bid dan so: Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Hallowed be thy name. Mag u naam geheilig word. Wat een groot thema. En ek wil net so 'n bietjie vir hierdie oggend net 'n bietjie tyd spandeer oor die heiligheid van God. Laat u naam geheilig word, werkwoord. It's an active term in which me and you and I, that we have to strive for and live in every day. Jy sien, God is reeds heilig. So die heiligheid van sy naam word uitgedraan, uitgeleef deur ons. So Jesus is teaching us, he's literally teaching us about the holiness of the Father, and that holiness also entails us to live such a life. Jy sien, een van die grootste thema's in die Bybel is die heiligheid van God, dat God is heilig. Die Bybel sê, wees heilig, want ek is heilig. As gevolg van God se heiligheid, kon Adam en Eva in die tuin in Eden bly. They had to leave because of the brokenness of sin, and that they violated the holiness of God. In die tuin van Getsemane, waar Jesus was, was het God se heiligheid, wat vereis het dat daar 'n pad gemaak en word het ek en jy kan terugkom na die Vader toe. As jy tot in Openbaring gaan, ek en jy moet geheilig, rein gewas en skoon gemaak word deur die werk van ons Vader. You see, holiness is something that we have to live in every day. Laat u naam geheilig word beteken letterlik dat ek en jy so moet leef dat wanneer mense ons na ons kyk dat hulle werklik weet God is 'n werklikheid. Want hier is mans en vrouens en gesinne, 'n samelewing en 'n kerk wat anders leef. Heilig beteken om anders afgesonder en verwyder te wees van sonde en verduisternis en ongeregtigheid. To live a different life, to be removed, and to be disconnected from that type of life. And you see in this prayer, when we say, hallowed be your name, or may your name be holy, of mag u naam geheilig word, dan vra ons God vir hulp, dat ek en jy werklik 'n lewe sal leef, wat om eer, deur ook heilig te wees soos hy. Wees heilig, want ek is heilig. Jy sien, God het nie as 'n reële heiligheid nodig nie, want hy is reeds heilig. So wanneer ons in gebed kom en sê, laat u naam geheilig word, dan vra ons eintlik dat Vader ons gaan help om hierdie lewe te leef, sodat ons hom eer deur te doen wat reg is in sy oë in heiligheid. You see, we can do what is right in our own eyes, but that is not necessarily righteousness. Jy sien, geregtigheid om in 'n regte verhouding met hom te staan en in heiligheid te leef, gaan om te doen wat reg is in sy oë. En mag jy vandag op hierdie nuwe dag, hierdie Woensdag kom sê, Father, hallowed be your name. May your name be made holy. And help me to do so. Because you are holy already. Maar help my dat hoe ek leef, hoe ek praat, hoe ek vandag optree, dat ek sal doen dit wat reg en goed en mooi en eerbaar is in u oë. Want u is heilig. En u vra van ons dieselfde. En mag jy vandag werklik weer opnuut besef, I want to live a holy, a consecrated life. 'N lewe wat anders is. 'N lewe wat verwyder is, 'n lewe wat eenkant is, weg en afgesonder van sonde, van duisternis en ongeregtigheid, dat ek en jy weer vernuut 'n lewe, opnuut vandag 'n lewe sal kies. Father, I want to live a right life that is right in your eyes, that I can truly holy your name. Mag ek u naam werklik groot maak en u heiligheid verkondig aan die wêreld, en hoe ek leef. Wat is Mahatma Gandhi wat gesê het, hy glo die Bybel en alles vir hom in die Bybel is baie, baie mooi. Maar wanneer jy kyk na Christene, dan kan jy nie glo dat dit 'n werklikheid is nie, want Christene leef nie wat in die Bybel staan nie. Mag dit nooit waar wees vir my en jou nie. May we truly live a holy consecrated life. Laat u naam geheilig word. En ek en jy is die een wat die rol speel daarin. We carry the holiness of God in the way we speak, the way we live, and the way we conduct ourselves every day. A holy nation set apart for his glory. Mag jy vandag weer opnuut kies. Ek gaan die naam van die Here groot maak en sy heiligheid versprei deur hoe ek leef. Wees heilig, want ek is heilig, sê die Here. Be holy, for I am holy. En mag dit jou gebed wees vandag. Ons het nie net 'n Vader in die hemel nie, maar heiligheid. Om sy naam te eer en sy naam groot te maak ook oor hoe ons leef. Verkondig die heiligheid van God. Hoe doen ons dit? Deur die manier hoe ek en jy vandag leef.
May you choose the holiness of God to be set apart, to live different and removed from the world and the darkness, to live a different life and a different lifestyle in Jesus' name. Amen. Kom ons bid. Vader, ons wil U naam vandag heilig. En nie net vandag nie, nie op hierdie woensdag nie, maar elke dag. Ons wil U naam heilig. En ons wil het doen, die regte leef, regte praat, regte dink. Dat in spite van alles wat om ons aangaan, wil ons U eer vir wie U is. We want to honor You. Hallowed be Your name. Mag U ons help, Vader, om 'n lewe te leef wat anders is. Wat anders is. Nie beter as elke ander mens nie, maar anders. 'N lewe wat in geregtigheid wandel en na heiligheid streef. Vader, may You help us with this. And may You be glorified. In Jesus' name. Amen. Mag Vader jou seën, jy en jou hele gesin. Amen.